Die Heere praat hier persoonlijk. Jij. Dus nou met jou laat ik praat. Moet niet achter die bonnel wegkruip nie. Moet niet hier so wegkruip dat jy nie gesien kan. Ons praat met jou. Ek is die Heere, jou God. Genadige God en Hemelse Vader, aan die einde van hierdie dag, dank ons U, dat U een God is wat ons mildelijk seën. Ons dank U dat U ook hierdie aarde seën met die reën, nie net hier nie, maar ook oral in hierdie land waar het droog was. Ook daar het ons berigte gekry dat U die aarde geseën het. En ons bid Hemelse Vader dat dit wat ons van U ontvang, dat dit door ons waardeer sal word, dat ons vrugbaar sal arbei op hierdie aarde, dat ons in vreugde sal geniet dit wat ons kry van U en die skepping wat U vir ons gegee het. Ons bid dat ons vanavond ook stil sal word voor die Heilige Woord en vooral waar ons hier aan die begin staan van ons Bybelstudie rondom die Heilige Wet, bid ons dat ons dit met vreugde sal aanpak, dat dit vir ons een goeie werk sal wees, dat dit vir U welbehaaglik sal wees, en dat U naam daardoor verheerlik sal word, want ons ken geen ander naam in die hemel en op die aarde, waardoor ons gered kan word nie. Die naam van onze Heere Jesus Christus. Amen. Goed, ons is by Exodus 20 vanavond. Die wet van die Heere is die opskrift daar. Die wet van die Heere is as het ware in een raamwerk van openbaring rondom God en sy almag, sy verskriklike heerlikheid daar op die berg Sinai. So die wet van die Heere val nie net toevallig uit die lucht uit nie, dit pas binnen daar die raamwerk. Ons het verlede keer gelees hoe hierdie berg as in zichzelf te heilig was vir die volk, selfs een dier om aan te raak, hoe daar slechts Levitiese priesters tot op een sekere deel kon gaan, en hoe uiteindelijk die Heere aan Moses en aan Aaron verskyn het. So, nie allemaal het dit gesien wat Moses en aan Aaron gesien het nie, en die volk toe hulle die woorde van die wet hoor, was hulle so verskrik, dat hulle gesê het, laat Moses maar liewerster hierdie dinge aanhoor, ons kan dit nie verdra, verdier nie. So, aan die einde van hoofstuk 20, die wetgedeelte, wat ons nie lees nie, want ons kan het gerus ook lees, wanneer ons die wet lees, lees ons in vers 18, en toe die hele volk die dondersla en die blitse, en die geluid van die basyn en die rokende berg bemerk, het die volk dit gesien en gebewe en op 'n afstand bly staan. En hulle het vir Moses gesê, spreek U met ons, dat ons kan luister, maar laat God nie met ons spreek nie, anders sterwe ons. So dis die raamwerk waarbinne ons die Here se wet ontvang. En nou kom ons lees die wet, ons hoor dit elke sondag twee keer, maar dit is iets wat ons maar steeds elke keer met aandag na kan luister, 'n wonderlike openbaring van die Heere. Toe het God al hierdie woorde gespreek en gesê, ek is die Heere jou God, wat jou uit Egipteland uit die slawehuis uitgelei het. Jy mag geen ander gode voor my aangesig hê nie. Jy mag vir jou geen gesneede beeld of enige gelykenis maak van wat bo in die hemel is, of van wat onder op die aarde is, of van wat in die waters onder die aarde is nie. Jy mag jou voor hulle nie neerbuig en hulle nie dien nie, want ek, die Heere, jou God, is 'n jaloerse God, wat die misdaad van die vaders besoek aan die kinders, aan die derde en aan die vierde geslag
van die wat mij haat. En ik bewijs barmhartigheid aan duizenden van die wat mij lief het en my gebooie onderhou. Jy mag die naam van die Heere jou God niet ydelik gebruik nie, want die Heere sal die een wat sy naam ydelik gebruik niet ongestraf laat bly nie. Gedenk die Sabbatdag dat jy dit heilig, 6 dae moet jy arbei en al je werk doen, maar die 7e dag is die Sabbat van die Heere jou God, dan mag jy geen werk doen nie. Jy of jou seun of jou dochter of jou dienstneg of jou dienstmaagd of jou vee of jou vreemdeling wat in jou poorte is nie. Want in 6 dae die Heere die hemel en die aarde gemaakt, die see en alles wat daarin is, en op die 7e dag het hy gerus, en daarom het die Heere die Sabbatdag geseën en dit geheilig. Eer jou vader en jou moeder dat jou dae verleng mag worden in die land wat die Heere jou God aan jou gee. Je mag niet doodslaan nie, je mag niet egbreek nie, je mag niet steel nie, je mag geen valse getuienis teen jou naaste spreek nie, je mag niet jou naaste sy huis begeer nie, je mag niet jou naaste sy vrou begeer nie, of sy dienstneg, of sy dienstmaagd, of sy os, of sy esel, of iets wat van jou naaste is nie. Nou dit staan bekend als die 10 gebooie wat in die leven van die volk Israël en later in die leven van die Christendom baie groot betekenis gekry het as openbaring van God sy heilige wil. Maar dit het ook natuurlijk baie strijd al in die kerk deur die eeuwe ontketen. Ons denk maar bijvoorbeeld aan die kwestie van die 4de gebod. Oor die Sabbatdag, oor hoeveel strijd daar al was, daaroor. Ons denk bijvoorbeeld aan die hele kwestie van die 2de gebod, die afbeelding van Christus, hoeveel strijd al, daaroor al was. Dan sien ons ook bijvoorbeeld dat traditioneel word die wet opgedeel in 2 tafels, soos ons ook dan verder in Exodus lees, dat die Heere, dat hy die wet laat opskryf het op 2 kliptafels. En dat daar die tafels inderdaad nou die geskrewe wet bevat het. So hierdie is 'n wet wat die Heere laat spesifiek laat opskryf het. Baie belangrik, nie net iets om nou te hoor nie, nie net goeie raad vir die oomblik nie, maar iets wat langdurig tot in ewigheid sal duur in der waarheid. En die vraag is dan nou hoe die 2 tafels verdeel is, want ons belijdenis, die Heidelbergse Katechismus, praat van die eerste 4 wette, wat dan handel oor God en sy, die manier wat hy gedien moet word, en sy eredienst, sy eer, sy naam, en dan die laaste 6 gebooie, sê ons katechismus, gaan oor ons verhouding tot die mens, tot die maatskappy waarin ons leef, hoe ons teenoor mekaar sal optree. So, dit is wat ons katechismus sê. Maar as een mens streng exegeties hierna kyk, is dit nie altyd moontlik om daar die onderscheiding te maak nie. Die onderscheiding kan ook wees by die 5de gebod bijvoorbeeld, wat net so belangrijk is, dat jy jou vader en jou moeder sal eer, nie net terwille van gesag, soos die katechismus ook sê nie, maar ook terwille daarvan, dat die verbond deur die geslagte oorgedra sal word. En wat is die verbond? Die verbond is, daar is net 1 Here, hy kan net op 1 manier gedien word, sy naam moet in stand gehou word, en sy heilige dag moet in stand gehou word. So die 5de gebod geld net so belangrijk vir die 1ste deel van die wet, as wat het vir die 2ste deel van die wet, wat ons onderlinge verhoudinge betref. So, dit kan nie altyd so streng verdeel word nie. Ek wil nou nie kritiek uitspreek teen die katechismus nie, want die katechismus geef ons baie waardevolle insig oor die gebooie en oor die verdeling van die gebooie. Maar kom ons kyk 'n bietjie na daardie eerste 2 verse. Toe die Here
al hierdie woorde gespreek en gesê, ek is die Here, jou God, wat jou uit Egypte land, uit die slawehuis uitgeleid het. So, alle nadruk hierso, alle beklemtoning hier val op die feit dat die Here die God van Israël was en is en wat sy wil is. Die Here stel homself voor. Ek is die Here jou God. Nou as ons mense ontmoet of in mense se geselskap kom en hulle stel hulle self voor, dan kan het wees dat het een is wat ons nog nooit ontmoet het nie. Kan dit wees? Een wat ons nog nooit ontmoet het nie. Of het kan een wees wat ons wel voorheen geken het, maar wat ons nie nou herken nie. So, ek is soons, ja, maar ek jou jare laas gesien, jy weet daai type van ding, dat jy het die persoon geken, maar jy het al vergeet amper hoe lyk die persoon, jy het hom nie herken nie. Of, dit kan wees dat het iemand is, waarvan jylle weet, maar wat jylle nog nie ontmoet het nie. As ons bijvoorbeeld, wie kan ek nou noem? Ja, president Trump. As ek aan hom voorstel, ek weet van hom, maar ek het hom nog nie ontmoet nie. En as hy sê, ek is Donald Trump, sê, ja, dis die Donald Trump, en ek ontmoet hom so. So die vraag is, wat is hierdie bekendstelling? Ek is die Here. Wie is, wat is een soort bekendstelling? Baie duidelik is dit laas genoem, en dis een van wie Israël geweet het, maar wat hulle nog nie ontmoet het nie. En ons het nou gelees in hierdie gedeelte, wat een wonderlike, maar terzelfde tyd verskrikkelike ervaring dit vir hulle was. Die volk was wel van hom bewus, wel van sy woord en sy wonders, dit het hulle in Egypte land ontbeleef, hulle is wel van sy verbond bewus, want daar is telkens verwys, Moses het gepraat, dit is die Here, die God van Abraham, Isaac en Jacob, hulle het geweet van hom, maar hulle het hom nog nie op hierdie wyse ontmoet, soos hulle hom hier op die berg Sinai ontmoet het nie. Ons vergelyk Exodus 5, bijvoorbeeld, waar die Here homself openbaar as een persoon wat, of as iemand wat Farao bijvoorbeeld behoort van te weet, maar nie van weet nie. In Exodus 5, dis nou net voor die pla, en daarna gaan Moses en Aaron en sê vir Farao, so spreek die Here, die God van Israël, laat my volk trek, dat hulle vir my een feest kan hou in die woestijn. Maar Farao antwoord, wie is die Here, na wie se stem ek moet luister? So, hy het geen idee van wie hier gepraat word nie. Wie is die Here, na wie se stem ek moet luister, om Israël te laat trek? Ek ken die Here nie, en ek sal Israël ook nie laat trek nie. En dan sien ons, dat die Here homself deur wonders en pla, verskriklike pla, aan Farao openbaar. Die implikasie so van daardie stelling, as ons alles in ag neem, wat ons nou gesê, die Here se verbond, die Here se wonders, die trek deur die Rooi See, die dood van die eersgeborenes, Farao en sy magte wat vernietig is, die manna wat hulle ontvang het, die implikasie van al Godse openbaring tot dusver, was dat hierdie wet, hierdie stelling, ek is die Here, beteken dat hierdie is nie net een wet om vir die volk lewensriglyne te gee. Dis nie net goeie advies nie. Dit gaan oor die persoonlike wil van hom, wat een persoonlike beskermer en een verlosser vir Israël was, maar ook een wat die allerverskrikkelijkste vijand kan wees. En die volk het dit alles beleef. So, ook die Nuwe Testament, ook die Nuwe Testament herken hier die feit, dat het, as het oor Godse wet gaan, is dit alles of niks. Dit is nie een kwestie van
vat hier en los daarin. Dis alles of niks. Jacobus skryf in, apostel skryf in sy brief, hy sê, want wie die hele wet onderhou, maar in een opsig struikel, het dan allemaal skuldig geword. Want hy wat gesê het, jy mag nie echt breek nie, het ook gesê, jy mag nie doodslaan nie, en as jy nou nie echt breek nie, maar doodslaan, het jy een oortreder van die wet geword. So die wet is die hele pakket. Dus elke onderdeel van die wet is even belangrijk. Die Heere se woord, die Heere se wil, dit is niet net goede raad nie. Maar die noem van die Heere, sy eie naam, nee, die Heere, Yahweh, sy eie naam, grens die Heere homself ook af teenoor die afgode. Want als ons nou die opgrawings kyk, wat daar in die Midde-Ooste al gemaakt is, die kodes van Hamrubai, wat hulle daar in die Arabische woestijn of daar in Irak iwers opgegrawe het, dan sien ons ook sekerlik kodes daar, en die kodes is ook afkomstig van konings wat gode was. Die Heere grens om af teen elke afgod. Hy grens om af teen die Egyptiese Ammon, hy grens om af teen die Moabitiese Kamos, hy grens om af teen die Kananitiese Baal, hy grens om af teen die akte van mensenrechte wat goddelike status verwerf het in ons samenleving en in ons tyd. Hierdie is die Heere wat nie, en dit kom natuurlijk naar voren met die heel eerste gebod. So, ons kan nie daai goed sommer maar net so half sê, so bykie hiervan, een bykie daarvan. O, die 10 gebooie sê ook dit nie. Die andere ding wat ons hier uit hierdie eerste gedeelte achterkom, is dat die Heere heilig is. En dat daar die heiligheid bepaal juist wat hy van hierdie volk, wat hy nou verwerf het, wat hy van hulle verwacht. Leviticus 19. Verder het die Heere met Moses gesprek en gesê, spreek met die hele vergadering van die kinders van Israël en sê vir hulle, heilig moet julle wees, want ek, die Heere, julle God, is heilig. So daar kry jy sy mees kenmerkende, sy belangrijkste eigenskap, sy heiligheid, dit vra hy nou van hierdie mense wat hy geroep het. Ek is die Heere, julle God, staan daar in Leviticus 19. Begeef julle nie tot die afgode nie en maak geen gegote gode nie. Ek is die Heere, julle God. En dit is dan ook die bedoeling van die wet, dat die volk moet sy heiligheid deel. Die volk moet sy heiligheid deel. Ons dit in Exodus 19 gelees, waar die Heere vir die volk sê, julle sal vir my 'n koninkryk van priesters wees. Julle sal vir my 'n koninkryk van priesters word. So, soos hy afgesonder is van die afgode, afgesonder is van die mense gode, so moet hierdie volk afgesonder wees van die ander volke en van die heidendom. Ek is die Heere, jou God. En as die Hebreeus is baie precies daar met daai jou, want as ons sê, of ons kan ook sê, hy kon ook gesê het, die Heere is julle God, maar nou spreek hy elke Israëliet, elke Israëlitiese man, elke verbondshoof van die huis, spreek hy persoonlik aan, en ons gaan dit in Deuteronomium gaan, ons dit dwars deurvolg. Al die pad, die Heere praat hier persoonlik, jy, dis nou met jou dat ek praat, moet nie achter die bondel wegkruip nie, moet nie hier so wegkruip dat jy nie gesien kan, ons praat met jou, ek is die Heere, jou God. Hierdie God kan nie slechts geken word nie, maar hy kan ook besit word. Die Heere is vir Israël een vader en een herder en hy is toeganklik vir sy volk. So as die Heere sê ek is jou God, beteken dit net soveel as wat hy gesê het, ek is die volk wat, die Heere wat julle uit al die volke as my eiendomsvolk uitgekies het, maar ek is ook julle God. Israël is sy eiendomsvolk en in 'n sekere sin is hy hulle eiendomsgod. So hulle wat in Egypte as vuil en verag gereken was, wat as Hebreërs die laagste rang in die samelewing
bekleed, hulle word nou erfgename van die hele aarde, want die hele aarde is syne. Dit het ons ook gelees in Exodus 19. So, dis iets wat, wat die volk maar moeilik ingesien het, ten spijte daarvan dat hulle al die wonders gesien het. Nou herinner julle een bykie in Exodus 5, toe dinge nou bykie moeilik gaan en Farao maak hulle werk moeiliker. In Exodus 14, toe hulle met hulle rug daar staan, by die Skelfsee en die Egiptenare is aan die kom en hulle toe praat hulle met Moses. Hulle sê vir Moses, Moses praat met die Here jou God. Kan julle onthou? Praat met die Here. Toe is die Here skielik nie hulle. Dis moeilik gewees vir hulle om daardie God as 'n God toe te eien vir hulle self. Maar inderdaad is dit wat ons doen, wanneer ons ook sê in ons belydenis in die artikel van die Nederlandse geloofsbelydenis het ons sê dat ons Jesus Christus en sy weldade omhels. Dit is ook soveel as wat hy myne is, soveel wat ek ook syne is. Maar dit is wat die Here ook vir Abraham gesê het, Genesis 17, ek sal my verbond oprig tussen my en jou en jou nageslag, na jou in hulle geslacht as 'n ewige verbond, om vir jou 'n God te wees en vir jou nageslag na jou. Dit is Genesis 17. So, maar hy is ook die God, dat ons in die eerste twee verse lees, wat hulle uit die slawehuis uit Egipte land uitgelei het. En dit word, daai ding word die sentrale feit van Israëlse geskiedenis. Ons het, toe ons begin het met hierdie Bybelstudie uit Exodus uit, het ons gemeld dat die volk Israël, dat hulle die Exodus gebeure so belangrijk geacht het, dat daar sommige mense is wat gesê het, dat die grondlegging van die wereld, daai bekende tekst wat ons in Efesiërs 1 vers 4 lees, voor die grondlegging van die wereld, die grondlegging van die wereld nie die skepping was nie, maar die uittog uit Egipte uit. Nou ja, die gereformeerde teoloog en baie ander teoloog en verklaarders aanvaar nie daai siening nie, maar daar steek 'n element van waarheid aan, dat die Here as het ware die aarde op sy pilare staan gemaak het, toe hy die volk uit Egipte land uitgelei het en vir hulle sy heilige wet begin het. Dit was die begin van groot geskiedenis, maar die agtergrond uit die slawehuis van Egipte. Dit is vir Israël 'n politieke en 'n nasionale heilsfeit, maar dit dui ook natuurlik op 'n geestelike bevryding en dit teenoor, en ek dink ons het al daaroor gepraat, teenoor die bevrydingsteologie wat die geskiedenis van Exodus lees en sê, die geskiedenis van Exodus gaan oor mense wat swaar gekry het, mense wat onderdruk is, maar wat bevry is. En ons politieke bestel moet ons net ingestel wees op mense wat swaar kry, mense wat verdruk word, polities, maatskaplik, en so meer ekonomies, en hulle moet bevry word, en dan is ons in volle lyn met die Here se wil en die Here se wet. Dis nou die bevrydingsteologie, en baie, baie mense het agter daai idee gegaan. Biskop Desmond Tutu was 'n groot voorstander van daardie teologie, maar baie ander Rooms-Katolieke teoloë het ook daardie gedagte, en dit was maar eintlik ter onderskrywing van 'n marxisme wat hulle dit gepropageer het. So, maar die bevryding was 'n geestelike bevryding, meer as enige iets anders. Het was 'n geestelike bevryding van die dwinglandy van die Egiptiese godsdienst, wat die mens van die mens 'n god gemaak het, boon behalwe die ander gode wat hulle moes dien. En eintlik in die proses mense vernietig het, kinders doodgemaak het, arme Israeliete en wie hulle ook al geminag het tot in die grond gewerk het. Alles ter wille van die staat. So, dit was die uittog uit Egipte land, 'n geestelike bevryding. Nou hierdie verlossing moes hulle oproep tot dankbaarheid.
een dankbare erkentelijkheid. Als daar die woorde gehoor het, maar ek is die Heere wat dit en dit en dit voor jou gedoen het, dan moet daar bij jou opkom dankbare erkentelijkheid. Prachtig stel die apostel Paulus dit in Romeine 12. In Romeine 12 sê die apostel Paulus, hy sê, by die ontferminge van God, dus die eerste 11 hoofstukke wat ons nou mee bezig is in ons aandienste, die eerste 11 hoofstukke, is alles wat God gedoen het, in groot detail. Die achtergrond daarvan is natuurlijk ook die Exodus gebeure, terwijl die apostel Paulus niet so baie daarna verwijs, nie ander briewe verwijs hy wel daarna. Maar die achtergrond daarvan is die bevrijding wat die Heere uit daar die situatie van die eerste 3 hoofstukke van die Romeine brief, wat die Heere bewerkstellig het in die Heere Jesus Christus, die verlossing wat hy gebring het, en dan by die ontferminge van God sê in hoofstuk 12 vers 1, stel nou jylle lichame as een heilige welgevallige offer beskikbaar vir die Heere. Wees nou dankbare kinders, verloste kinders. So dit was eerst die verlossing en toe die wet. En ons het al baie daarover gepraat, maar ons moet dit baie duidelijk vir mekaar oor en oor sê. Ons word nie verlos omdat ons goeie wetsonderhouders was nie. Ons was verlos, ons is verlos en nou, uit dankbaarheid, word ons goeie wetsonderhouders. Ons kry iets daarvan in Deuteronomium 27 vers 9. Verder het Moses en die Levitiese priesters die hele Israel toegespreek en gesê, wees stil en luister, o Israel, vandag het jy die volk van die Heere geword. Daarom, na die redding, daarom moet jy na die stem van die Heere jou God luister en sy gebooie en insettinge volbring wat ek jou vandag beveel. So, dis die daarom wat ons beklemtoon, die daarom wat die achtergrond is van ons wetsonderhouding. Ach, ek hoop ons kan nog een hele rukkie stilstaan hier met die Heere se wet, as die Heere ons seën, kan ons by die individuele gebooie ook stilstaan, ons kan miskien net afsluit ook, en ek het gepraat aan die begin oor die strijd wat daar is, ja, selfs onder Christene rondom die Heere se wet, dat daar mense is wat sê dat die komst van Christus hierdie 10 gebooie heeltemal ongeldig gemaakt het, dat niks van die oud-testamentiese wette nie meer geld nie, vandag meer geld nie, en daai besiening het verskillende graderinge. In Engels praat ons van antinomian siening, antinomos siening, anti-wet siening. En dit kom in verskillende. Sodra mens begin praat oor sekere dinge in die maatskappij, die samenleving, of in gelowige se lewe, dan sê, ja, maar dis die Ou Testament. Dit gaan selfs so ver as om die wet wat baie beklemtoon word, die wet op egbreek bijvoorbeeld. Dis Ou Testamenties, jy weet, ons hoef nou nie meer daar nie. Of selfs die Sabbatswet, al hierdie wette word, ja, Ou Testament, Mosaïs, ons is nou bevry, ons staan nou nie meer onder die dwinglandy van die wet nie, maar onder die gees, en dan neem hulle sekere aanhalings van die apostel Paulus en hulle verdraai dit om een siening daar te stel, soos of die 10 gebooie nie geld nie. Maar ek is baie dankbaar dat in ons nog in een gereformeerde kerk is, waar die Heere se wet met elke eredienst gelees word, en nie net opgesom word, maar gelees word in sy geheel. Baie dankie. Is daar enige vraag?